Welkom by nog 'n episode van The Eden Eagle. Laasweek het ons lekker gesels met Melvin Genuka, wat bietjie van sy verlies gesels het, bietjie in diepte gesels oor die verhouding met hom en sy pa. Hy het gesels oor sy verhouding met sy ma en hoe sy ma 'n goeie rol gespeel in sy lewe. Op einde van die dag moes hy sy ma oortuig het om te gaan studeer het. Maar hierdie week op die program het ons 'n vriend wat ook saam met my gebestudeer het daar op Huguenot College. Ons het later baie na aan mekaar beweeg en vandag werk hy vir die departement van local government in die premier se gedeelte en hy kom vertel sy storie van baie keer ken ons die mens, ons kyk die mens, maar ons ken nie die storie. Niemand anders as Gerry Jacobs. Gerry, welkom op die stel. Velsman, dankie vir die geleentheid. Is 'n great honor om op die stel te wees saam met jou. Dankie vir die uitnodiging. Gerry, ons het daai tyd lekker saam gestudeer op Huguenot College en dan die manne, jong, ons het baie name gehad. Ek het sommer die naam Dilo G gekry. Ek het die bynaam gekry, Chet. Yes, geduld. Dit kom eintlik al van skool af. En dit was nog nie so sê maar so prompt of dominant nie. En baie van die manne maar toe maak hulle joke, "Waar, jou naam is Gerard, nou waar kom Chet vandaan?" En ek moet daai histories vir die manne vertel en geduld jy praat so van ons college daar. En 'n ander naam wat ek wil bysit, onthou jy toe ons vir sout gestig het, toe daar musiekere amper. en toe ons terugkom, ek en my ou vriend Chris is toe gekies. Chris is toe die vice chairperson en ek is toe die assistant vice chairperson. 'n heel ander naam, maar lekker tye geduld. Lekker tye. Ja, en dan bestudeer 'n mens gewoonlik saam, maar en dan my vra nooit hy vra van waar is Gerard Jacobs? Geduld, dankie. En ek moet dit sê, ek het nog nooit, baie van die wat my nou ken, het ek al sulke klein snippets vertel van wie ek is. En baie mense daar buite weet nie wie ek is nie. Eerstens wil ek sê dat, as jy nie weet waar Redling is nie, dan sal jy my nie ken nie, van dis my kom vandaan. Geduld. Ek is 'n plaaskind. Plaas groot geword. Amper niks to nothing gehad. Sure. 5 kilometer skool toe stap, reën daar, warm daar, as 'n jong kind. En ek vertel die ander aand vir my vrou, as in somer daar, wat men alles by jou senuwees geraak as jy huis toe moet loop, want jy soek die naaste bossie. Sure. Om skade weer te soek, dat jou voete net so 'n bietjie kan daar, want daar was nie skoene nie. Dis soggens 'n skaalvoetskool toe is terug, in die warm son, jy soek hy koelte waar jou voete net so 'n bietjie kan rus. En ek was baie skraal as wat ek nou is. Seker van die feit dat ons moet huis toe draf elke dag. En so ek is van Redlinghuis in die Weskus geduld. Plaas groot geword. Nie baie gehad nie. Ek kan onthou my pa, ons is 7 kinders, waarvan my suster buitekind is, maar sy het meeste my ouma gebly, my ouma, my oupa. So ons is 6 broers. Sure. So my pa het 'n salaris gedien of 'n loon verdien. As ek mooi kan onthou, dit was R160 'n week. Sure. En met 6 kinders is dit nog al kan jy jouself indink. Maar dis ons groot geraak het, ons het klere, as dit soos ons opgroei, gaan die klere van geslag tot geslag, sal jy sê, van broer tot broer. Kan onthou dat so 'n geel jersey gehad. Die geel jersey het van die oudste afgekom tot by die jongste. Maar ek dink my jonger broertjie daai jersey, want hy jersey aantal uit mekaar het, so hy kon dit nie daai jersey dra nie. En Redlinghuis primêr skool gegaan, skoolhoof Brian Julies, is my eyster skoolhoof daai. Altyd 'n man wat vir my inspireer het van kleins af. Ek het 'n juffrou gehad, juffrou Reiters, wat altyd vir ons op die regte pad gehou het. Ek weet nie of jy weet die rooi waterpype nie. As jy weet hoe seer slaat daai pyp, moet jy weet, sy het gesê, jy is Elise Jacobs en Johannes Jacobs se kind. Sure. En jy is my kind hierso. So, hulle gaan nie vir my kwaad as ek vir die regte pad wil hou nie. So, jy kan maar gaan klaar by die huis. Hulle self my kom sê, juffrou slaat 'n bietjie harder. Ja, so ek was ook nie so soet soos wat ek is. Geduld, ek is later toe by Aurora Hoërskool begin, maar daar's 'n storie agter daai storie geduld. Toe ons nou graad 8 toe moet gaan, kon ek nie gaan nie. Sure.
ek het die regte klere gehad, ek het die skoolklere gehad, ek het even, soos ek wat jou sê, die t-shirts wat van geslag tot van broer tot broer moet gedra word. En ek moes op 'n jong ouderdom, kan is tussen 11 en 12, 13 daarom, moes ek eers saam met my ma op die plaas gaan werk. Sure. Ek moet harde arbeid gaan doen het om daai tyd is doen 8 appels werk en is baie harde werk want dit is soggens 7 uur in die koue en dan moet jy koue aardappels met werk, sakke toe dry en dit kan so die hele ek het einde Februarie het ek eers hoërskool toe kon gegaan het. So en dat ek gesit op die stoep op die plaas terwyl my ander skoolmaatjies die taxi kom verby, hulle almal is in taxi en hier gaan hulle hier sit. Ja. Ek het maar net gesê ek kom my tyd gaan kom, my dag gaan kom. So die salaris wat ek gekry het daai tyd, ek dink is R120 of 100 en tussen daai dat ek gebruik om vir my ma te gee sodat ek kan bysit om my skool uniform te kry, sodat ek kan skool toe gaan. En daai het vir my gesê geduld, ek wil iets van my lewe maak. Ek is toe eventually net toe die eerste kwartaal net wil klaarmaak as ek ingeskryf by Hoërskool Aurora. Baie vinnig my voete gevind. Ek is even een van die prefekte geword. Toe ek op die skool kom. Later was ek die onderhoofsien by die koshuis by Aurora. Sommer my leierskaprolle, niks van dit geken nie, maar omdat mense die potensiaal gesien het in my. Ons bly toe op 'n plaas geduld. Dit het so moeilik gegaan met my ma, met ons op die plaas wat ons gewil die plaas se naam noem nie. Toe ons daar weg en 'n boer, 'n plaaseienaar sien my pa. Hy ken my pa se familie, die history. My auntie bly op die plaas, my pa se auntie bly op die plaas. En hy sê maar nou my pa loop op in die pad, hy loop en soek werk, beter werkgeleenthede. En die boer Smit Jansen van Rensburg sien hom raak en sê jong, wat loop jy en so? Kom hier, kom. En daar gesê kom werk by my. Ek het vir jou huis, kom bly so. Bring jou gesin en julle kom bly. En geduld, daai was ons turning point. Sure. Met ons omstandighede deur die eienaar wat dit vir hy geleenthede gegee het. Net gaan verder. Ons het ook daai ons moes gewerk doen onder 'n seker ouderdom. Maar ons het so gewerk because nie harde werk gedoen nie, maar net om vir ons 'n sak geldjie bymekaar te maak. Ek is toe hy het vir ons die geleentheid gegee sê julle gaan nie die nabye skool, jy moet veel die beste skole gee en ek is later skoonspruit sekondêr toe. Sure. En met my 2 broers, my 2 ouer broers moes die skool verlaat om my ma te kon gehelp het om na ons om te sien because hulle moet ook 'n salaris eers ingebring het en hulle het ook maar die skool op 'n vroeë ouderdom verlaat. En ek is vandag en dag nog dankbaar vir hulle dat ek dan die geleentheid gekry het met my ander broers om dan nou verder te kon gaan. En skoonspruit toe geduld, skool gegaan na, gematrikuleer en die een ding fast forward, eendag toe werk ons, toe kom ek nou terug op vakansietye, nou werk ons op die eie land. Sure. Nou die eie land in die somer. Die bome as ek is so 3 bome wat jy is, maar jy bly gebukkend, jy bly want jy moet eie plant, jy moet eie optrek. En Redelinghuis, mense wat vir Redelinghuis ken sal weet as dit 42 grade warm is, dan sit jy altyd 2 by. So van dis hoe warm is en dan daai warm son dat ek elke week in my vakansie gaan werk. En ek sê vir die een ou, weet jy, die gaan nie my destination wees. Ek sien my beter as die man. Because ek wil social worker geword het, omdat ek omstandighede gesien, ek sê vir hom, die gaan ek nie meer, because eendag wil ek in 'n kantoor sit met 'n aircon. Ek wil aircon, want julle op die land, daar wil ek vir hulle balance, ek sit nou in 'n aircon, dit is ijskoud die binne. En geduld, toe studeer, ek het aansoek gedoen by Huguenot College. Ek was aanvaar en om by te sê om te eet toe dit ek altyd 'n social worker gewees het. Because die omstandighede waar ons uitkom en ons het later my ma het 'n kind aangeneem, Kevin, hy is vandag ook oorlede, 'n pleegkind. En die hart, want ek gesien die omstandighede van ons mense, ewen in die dorpe en waar ek beweeg en myself, my omstandighede.
wou ek altyd 'n maatskaplike werker geword het. En dit was altyd die droom en ek kyk, waar kan ek studeer? En daai tyd het ons nog voorligtingklasse gehad by die skole waar die mense gekom het, universiteite, colleges, waar jy kon gekies het. En ek het gekies, die Huguenot College staan vir my so uit, man. Die leese gebed, roeping en diens. Ek is geanker in Christelike principles. En dit vir my so uitgestaan gesê, maar ek wil gaan studeer daar, because daar kan ek meer aanklank. Ek ken nie die omstandighede nog nooit tussen so klomp mense en so 'n groot plekjie gekom hier in. Redeling is maar, as daar nie 'n pep in 'n dorp is, geduld, dan is dit mos hier 'n dorpie. So Huguenote gekom, studeer en ek is dankbaar vir die geleenthede wat ek kon gekry het. En net klaar te studeer en toe werk. En die eienaar van die plaas was op 'n bly het vir my eerste jaar het hy betaal en sê, maar jy gaan nie hier sit nie. Ek sien nie vir jou hier nie. Want hy het seker maar gesien hier op die lande, nee, wat. Dit gaan nie werk. Dit gaan nie werk in geduld en vandag is ek dankbaar na college werk gekry, social development, ek is nou by local government. Is net die Here. En ek sit toe ding nou terug, my gas laasweek wat ook saam met ons gedeer het, Melvin Genooka, die eienaar het betaal. Ek het 'n onderwyser gehad wat betaal het. Jy het ook 'n eienaar gehad wat betaal het. En jare na as ons toe by mekaar kom besef ons maar, ons stories man, het loop in een en dis hoekom die Here ons by mekaar gesit, ons vandag toe ons nog kan incheck en net gesels. Dan noem jy 'n belangrike ding, daai geel jersey wat in die lyn moet afgegaan het. Nou hoeveel was jy in die lyn? Ek was nummer 3 geduld. Okay. Ek was as my 2 ouer as ek, is nimmer dat ek 'n tweeling en dan nog 'n broertjie. Okay. So ek was nie regtig in die middel, ek was die derde een van bo af. Okay. Ja. So waar die skade begin met die jersey? Ek dink as hier by die tweeling. Ja, eerens because daar die storie begin dat dit nou nie by die jongste uitgekom het nie, want toe is die jersey nou nie meer 'n jersey nie. Want dit is nog 'n gehekelde jersey so. Okay. Yes. So hy's nou al uit sy nagoed uit gebar, sal ek maar nou sê. Okay, so hy was nooit in die huis gesê, asseblief die jersey gaan na jou toe. Yes. Maar ek seker jy kyk na die jersey. Ja, was jy hy gesprekkie? Nee, was hy gespreek, as dit koud is, dan trek jy hom maar aan. Okay. So ons as kinders, ons speel rof en Yes. speel sommer rugby en die trek aan die ding en so. Hy was 'n geskeurde jersey, so uitgerafelde jersey, sal ek maar sê. Gerry, hoe moeilik was dit in 'n huis waar die inkomste baie laag was en jy 6 tot 7 kinders? Jou geduld, het was 'n moeilike storie, maar my ouers het dit gemaak asof dit so maklik is. Ek kan onthou met daai bietjie wat hulle verdien het, die jou vorige episode het jy geskiet saam met Jason en waar hy as 'n grap vertel het waar hy blue ribbon brood en watlemoen geëet het vir content en daai. Maar geduld, ek kan vir daai was ons reality. Sure. Ons het actually en ek maak so eendag toe sê ek vir hom, het jy al geproe smaak brood met watlemoen op? Mense sê ja, hoe sal jy dit eet? Maar daai was ons kos geduld. Ons het daai in die aand elkeen 2 sneetjies brood, en is ook nie nou winkelbrood, dis bakbrood, want ons het gebak in die buiteoond. My ma so watlemoen op die brood gesit en dit so geëet. Ja, ons kom ons nog in die daai waar jy nog vet geëet het, meneer. Exact. Vet en brood. Yes. Want wat daar is daar. Is daar. So dit was moeilike tye, maar ek dink vorige episode met Melvin gepraat van jou moeder sal maar liewer dan nou nie eet nie, of dan nou laat die kinders at least geëet het. En ek is nog altyd baie lief vir krummelpap en melk. Yes. My oupa, kan ek het onthou, nie ver van die plaas wat gebly het, my oupa gebly het 'n koeie gehad wat hy gemelk het. Sjoe. En so is dit melk gedaal. Vars melk. Vars melk. So was my pa, my pa is baie goed in 'n krummeltjie pap maak en daai was ek het nie geken van braai nie geduld. Ek het nie geken van braai nie, so alles wat is het, because as jy braai, dat jy te min. Maar ons het gebly op 'n plaas wat waar ons aardappels werk. So as jy 'n stukkie vleis het, dan vat jy aardappels en dan reek jy die kos. So Sure. almal kan eet. En ek dink maar dit het nie vir ons
die omstandighede van so bietjie min het nie vir ons define die mense wie ons is. En vandag in Redlinge het is nog steeds daai, as mense my sien, sommige kere weet hulle nie, ek was in Redlinge, dan sal hulle sê, maar jong, ons hoor jy was hier nou waar, hoekom is jy nie gesien nie? So daai is die mens in het daar begin, die bietjie wat ek het, die fyn nie van wie ek is nie. Ek moet nog steeds daai mooiheid na buite bring. My omstandighede, ja, dit is daar, maar dit gaan nie die mens maak wie ek is. Ek moet bo my omstandighede. Ek het al van 'n baie jong ouderdom het ek daai besef. En mense gaan nie eens weet hoe smaak krummeltjie pap met koffie nie. Sure. Geduld, daai was ons realiteit op die plaas ons jonger was. 6 broers, as ons 8 in die huis. Ek kan nou vir jouself dink, ja. Dan, hoe belangrik is jou kom vandaan, wat jy moet bespreek met jou kinders, dat hulle moet kan verstaan wie die pa is, wat voor hulle staan. Want baie keer kry mense, hulle wil nie hulle kom vandaan, hulle wil nie die kind neem na hulle ouer huis toe, waarvanaf hulle kom, om te sê, maar dit is die realiteit, dit is waarvanaf ons kom. Geduld, en ek probeer my oudste, hy is 15, en ek sê altyd vir hom, die wat julle vandag het, is omdat ek en jou ma, ek het 'n baie lieflike vrou, Elzaan, en sy, ons het mekaar ook net so gevind, omdat hulle ook kom van dieselfde kind van circumstances afkom. En ek sê altyd vir my sien, as ek kom so kyk, as sê ek, joh, jy moet regtig blesses om te hê wat jy nou het. As jou tekkies nou stukkend is, dan jou ma sal nou 'n plan maak. Ons gaan nou 'n plan maak om vir jou heiding te gee, maar wat jy moet verstaan dat ek wil nie hê my storie of waarvan ek afkom moet 'n impak op jou het nie. Maar wanneer jy uitgaan na buite, moet jou hoe jy straal, moenie vir ander kan 'n afbreking wees nie. True. Ek vertel jou my storie, dis waarvanaf ek kom. Tekkies, name tekkies veral, was nie vir ons beskore nie. Al het dit nou hoeveel gekos. As ons 'n paar skoene gekry het, kan onthou by die boer waar ons gebly het, het hulle die kinders het hulle klere, hulle kaste skoon gemaak. Het ons gaan kyk, wat is daar? En hy het was ons buurmense wat nou in die kombuis gewerk het. Okay. Hulle was ook soekie so eager om vir ons ook 'n stukkie te gee van dit. Sure. En nie dat 'n mens vir enige kwaad wees oor, because almal het maar niks gehad. En is belangrik vir my kinders om ook te weet waarvanaf ek kom, man. En die omstandighede waar ek vanaf kom, en vir hulle 'n rolmodel te wees op die einde van die dag geduld. En sê, wanneer jy step up tot die level, moet jy nooit vergeet waarvanaf. En nou, ek het jou gemaak. Yes. Die Here, maar ek het 'n deel ingehad in dit. En dit is my storie, en dis waarvanaf ek kom. So wees altyd dankbaar vir wat jy het. Ja, dankbaarheid speel altyd 'n rol in 'n mens. En baie dink nou, as jy nou vir Gerry sien, man is uitgesort. Die man het 'n goeie werk, vrou goeie werk, maar hulle ken nie, man. Dit is altyd my ding, hulle weet nie die moeilike tye. Kyk, die boer het betaal, gaan studeer, maar op kampus, wat die manne lekker tye gehad, en dan, ek sê altyd, ek onthou die dag toe ek en ook 'n vriend daar van Pakketberg, Eddie, kampus het nie geld nie. En die enigste koera wat hy dag uitgekom het, was Twiza. En ons het 'n R5 gehad, en dit was R5 gekoop met Twiza, want jy het nie gehad nie. Yes. En baie die op kampus gesien en gedink, die man is uitgesort. Maar hulle weet nie van, as jy na die yskas toe moet gaan, hoe lekker daar in die yskas in die kamer, waar hy bly, of wat gaan daar aan nie. Yes. En dit vat my so terug na 'n storie toe wat ek en my vrou mekaar ontmoet op kampus. Sy sê vir my, toe sy my ontmoet, het altyd gedink, ek is 'n enkel kind, man. En die klere wat ek aan het, die T-shirt, kan onthou is 'n Timberland T-shirt en 'n wit Levi jeankie. Hier sleepers in die ore, keppie. Altyd gedink, jy is mos uitgesort, jy het alles, maar toe sy my eens kom leer ken,
toe besef sy, toe sê ek vir, en toe wat sien jy? Toe sê ek, die t-shirt, het ek maar net gechange met 'n ander broek. Ek het baie van gehad, dan change ek weer die broek met 'n ander, so het gegaan so. En dit kom al van geduld, en baie mense sal nie weet nie, ek het op 'n hostel gebly op 'n Robberaad toe ek moet hoërskool toe gaan, hè. En ons het vir 'n maand gebly op jou koshuis en voor 'n week aan huis toe gaan. En 'n R10 moet ek vir 'n maand gebruik. Sure. R10 was baie min. So ek het die week R2 gebruik, next week R2, so het ek aangegaan. Maar ek het ook vriende gehad, wat ook so ons kan mekaar se R2 op mekaar, kan ons iets lekker doen, so. En op college, student is maar student, ons het baie kere niks gehad, ons het was bevoorreg om op campus nog, wat noem jy, kaarte wat ons gehad het. Ja, die koskaart. Die koskaarte wat jy kon geëet het, en wat deel van kom, word jy by rekening geëet, en ja, so, sometimes was er niks. Maar ons het vriende gehad, waar ons op kan staat gemaakt het. Nie dat die vriende soos jylle, soos jy jouself, Luka, Melvin, hulle, nee, laat jylle baie gehad het die. Maar die feit dat ons miskien, ek kan vir jou ook 'n bietjie gee, man, wat jy het sien, die. En ek kan dink sommer so aan ou mater Julian. Yes. Ou Julian, sy altyd gesê het, manne, ons het niks, maar julle het hom seker ergens 'n rand of 'n botteltjie wat daar rond staan. So hy botteltjie kan ook werk, so gaan ingee. So, maar ek sal niks weer wil vat van dit die geduld. En dis wat vir ons gemaak het wat ons vandag is. En niemand het ooit hy verstaan. Ja, daar is ook klop manne oor 'n vispaas. Maar die Here is so getrou, man. Hy bring 'n Melvin, hy bring 'n Malcolm, hy bring Julian Wilskut, Etienne Mornefield met sy manier van dinge doen, en hy bring mekaar, maar ons kom almal uit moeilike omstandighede uit. En ek dink die omstandighede ons gevorm in die mens wat ons is. Want ons kan op die einde van die dag relate met mekaar en te sê, en niemand het ooit gepraat, maar ek het gou hy maar 'n vibe opgegee nie. Correct. Jy sal dit nooit gehoor het om iemand anders te laat lyk as wy nou. Sy altyd sê, hierso man, vat dit net in kry klaar. En geduld, en ek dink man, ek weet nie, somewhere het ons in 'n spirit, omdat ons almal was geestelike, en dis kom ons so baie ook 'n aanklank vind by die geestelike aktiwiteite op college. En ek dink, as ons spreek wat so was geroep, man. En het so direk ding gehad, zeg maar, lyn gehad met die lese van die Groente College, gebed, roeping en diens. En ek dink, dis kom ons in die beroep is, man. Ons wil nie, wanneer ons vir jou iets gegee het of gedoen het, ons wil nie van praat nie. Because het kom met die hart uit. En omdat ons mense. Ek dink sommer die lese Ubuntu. Yes. Mense is mense deur ander mense. En dis hoe ons geoperate het. Wie kon gedink dat ek kon 'n assistant vice wees op sout. Ek bedoel maar, die hart en hoe ons geoperate het. Hy was nice. En die belangrikheid wat rondom sout wat ek nou kan vat is dat het ons Vrydag aan het kwaadheid gehou. Yes. Want jou geestelike fondasie jy by die huis geleer, want jy weet jou kom vandaan is moeilik. Jy kan nie fouteer nie. Yes. En daai was so belangrik. Ja, geduld. Ons kon baie ander goed gedoen het. Maar ons het geweet Vrydag aan. As ons by die bungalow. Yes. Daar gaan ons nou 'n koortjie sing, ons gaan drum speel, ons gaan alles doen nou. Ons gaan dit mekaar 'n bietjie geestelik ook net optel. Maar ons het dit so gedoen in 'n mate dat ons deur speel en te interact, het baie van gemaak. Ek kan sommer onthou ons is Vrydag aan was by mekaar. Daar het sy as die leier vir ons, onthou kerel, Sondagoggend gaan ons Tilburg toe, agter in 'n bakkie, want sy gaan preek, ons moet optree. Ja. En die was altyd nice om Sondag, because Saterdag, weet jy, ek kan nie so geduld vroeg Sondag, ons moet vroeg gaan inkryp, so dat ons weer kan, because Sondag, Maandag, is dit devotion, sout julle lei die devotion, soos maar leer gewees om en daai het ons vir ons opgetel, en ek kan die bond net vir ons self, maar ook vir die studente op campus self, almal, dit kom van heide en ver, en die feit dat jy van ver af kom sê dat jy wil iets van jou lewe maak, Yes. maar sometimes as student kan jy ook
jou keuse wat jy kan maak is 'n fyn lyn tussen die regte ding doen en die verkeerde ding doen as 'n student. So vir ons ook om daai gedoen te gebruik het om vir hulle te sê maar kom maanda hierna toe is 'n devotion waar ons net 'n bietjie gaan weer ons Christelike principles of net weer die naam van die Here groot te maak, so sê. En ons het sangaande ook gehad. Ja, nee. Ons het sangaande ook gehad. Saterdag aan, ons begin Vrydag, Saterdag, Sondag, Maandag. Het was net geestelik. En ek kan onthou met Dolla was ons by interim was hy ons geestelike, hy was ons GOA gewees. Baie gesukkel met Dolla ook sometimes, maar alright. Maar om daai in die verskillende huise wat ons gebly het, hulle was mos nou flippies. Ek wil nou nie praat oor rugby nie van Nee, los van mense genoeg uit, ons is fyn so dis. Ja, so in ons huise waar ons gebly het interim, die bungalow waar die mense gebly het, hulle eie GOA's om net om mense ook te bemoedig daar. Almal kom jy uit kwaai huise uit, die omstandighede by die huis is miskien het jy 'n boodskap gekry, het gaan nie sleg daar, maar dit is die platforms wat kon gebruik het om mekaar, ons het mekaar opgetel, maar ons kan ook ons beide studente, wat ek glo vandag nog 'n verskil maak in hulle gemeenskappe waar hulle is. Gerry, ek wil hê jy moet 'n boodskap nog gee vir 'n student wat studeer en 'n enkel ouer ondersteun daai student. Ek wil hê jy moet met daai student praat wat uit dieselfde omstandighede uit van ons kom as baie studente wat onderwys studeer, wat maatskaplike werk studeer. Want ek praat soms met mense omdat ek mos nou naby aan die kampus is in Wellington. En dan kom jy agter of mense stuur my boodskap, ek soek 'n beurt van ek is 'n enkel ouer, ek praat, ek betaal uit my eie sak uit en ek wil nie my kind moet weet dit gaan moeilik. Ek wil hê jy moet met daai student praat om my fokus te behou in terme van agter by die huis is daar niks in die koskassie. Jy weet waarvan ons praat. Maar ma en pa of iemand sorg dat jy op kampus daarom het wat jy moet het. Ek wil hê jy moet saam met daai studente gou in die kamera praat. Geduld, of met iemand, Gabby Lou sê, as jy vir my sien, ek praat met jou. Ja, so, ek wil met so iemand sê geduld. Kyk na Gerry, nee. Ek het nou nie enkel ouers gehad nie, maar ek kan vir my in die skoene sit van so 'n persoon. Juist omdat ons omstandighede sometimes relate tot dit tot na mekaar. En ek wil hê jy moet gaan kyk na 'n golfbolletjie. As jy 'n golfbolletjie vat en jy gooi daai golfbolletjie op die grond en hy hop. En ek wil hê kyk in die omstandighede whatever die negative is, wat vir jou op die grond neergooi, is nie altyd ding wat vir jou 'n bepaalde mate lê nie. Nou die golfbolletjie, hoe harder jy vir hom op die grond gooi, hoe hoër gaan hy in die lug. En hoe harder jy vir hom gooi, hoe hoër gaan hy. En ek wil hê vir so 'n student, jy moet miskien wees 'n golfbolletjie, wees hy arend wat altyd bo alles vlieg. En geduld, jy skryf in Rising Eagle skryf jy jy het 'n negatief en jy het 'n positief nodig. As jy kyk na 'n lig, skryf jy in die boek, jy sê die negatief en die positief moet saamwerk om die ligte te laat brand. En daai is wat jy kan sê, al het jy enkel ouer, weet dat hy jou ma het in haar hart wil sê net die beste vir jou. En wat jy moet maak is om die geleentheid te hê wat daar buite is. Vorige episode het Genoeka gepraat van die opportunities wat daar buite is. Jy moet net kies wat se een jy wil vat. En jy moet net, daar is mense wat agter jou staan, maar hulle sê altyd die wêreld sien kyk agter jou. So jy moet net voor jou kyk. Sure. So ek wil vir so iemand sê, never give up. Never give up. Maak nie saak hoe sleg jou omstandighede is. Kyk vir my, ek kom nie, wat jy vandag sien is die week is. En dis die eerste keer geduld wat ek my storie, en dankie vir dat die platform geskep is, dat ek my storie vir iemand kon vertel daar. Al is jy nou in put sonder water, al is jy nou in die Noord-Kaap, al is jy nou in 'n redelinghuis, in Eendekuil, wil ek vir jou sê, jong man, jong dame, daar is nie nou tyd om te draai nie. Want die toekoms is in jou hande. Let omstandighede define die persoon wie jy is. Try om altyd 'n stap voor dit te wees. So maak jy beste van wat jy het.
Al is dit hoe klein, maak die beste van dit. Wie is soos hy bolletjie, 'n golfbolletjie. Hoe harder jy hom gooi, hoe harder verder sal hy opstyg. En dis die boodskap vir jou. Al val jy hoe hard, bepaal jy hoe hard jy val jy. Jou opstaan is baie belangrik. Gerrie, ons sê vir jou baie dankie by ons kom kuier het en dankie dat jy tyd afgeknyp het en dankie wat jy vir ons gevat het in jou storie. Van as iemand daar buite van Redelinghuis wat jou storie moes gehoor het. So sê vir jou baie dankie. Dankie vir ons man. So het ons lekker gesels saam met Gerrie wat sy storie vertel het. 'n Seun van die plaas wat op die aardappellande moes gewerk het. Hy het op 'n stadium moes hy gesê dat ek het bakbrood en 'n waardlemoen geëet, want dis was al wat is. Dan vra ek, weet jy hoe proe dit om koffie en kimmertjie pap te eet? Dit is sy kom vandaan, waarvan af hy gekom het. Moeilike omstandighede, waar hulle een trei moes gehad het, en dan moes dit gegaan het in die broers in, sonder skoene skool toe gestap het, en net gesoek het vir 'n boompie, om ons die voete kalm te maak. En toe hy graad 8 toe moes gaan, toe was daar die lei om hom in te kry, en hy moes self gaan werk het, om te betaal vir sy skool se uniform. En vandag sit hy werk in government, hy klaar gebestudeer, hy is suksesvol, hy het bo sy omstandighede gereis. Hy ene eagle van hom het uitgekom en gesê, ek sal sweef soos 'n arend. My omstandighede bepaal nie waar ek nou is of waartoe ek op pad is. Dan noem jy 'n baie belangrike ding genoem. Op 'n stadium wat die boere hulle uitgesit, ek kan relate daarmee. Teen die pad het ons gebly op 'n stadium en het ook 'n boer gekos om verby te ry en gesê, trek so lank hier in. En dis die moeilike tye waardeur ons almal moes gegaan het, maar hy het uitgestyg bo sy omstandighede. So ons sê vir baie dankie wat u gekyk het. Dankie dat u hierdie episode ook as inspirasie sien. So ons vra vir u like, sê en subscribe. En ons sê weer eens vir u baie dankie dat u na ons gekyk het hier by die Ine Eagle. Baie dankie.